Welkom, Lato Skwela. Goeienavond en baie welkom. Die blote noem van haar naam met die uitwerking van een laatmiddag donderstorm. Koppe draai, camera's word uitgeplik en mense glimlag. Ja, onlangs het Suid-Afrika's lievelingdochter Minky Joubert naar Suid-Afrika teruggekeer om kinders groot te maak en boersoeke vrou aan te bied. Maar eerstdaags maak sy haar ook elders thuis en is hier in die Kwela span. So maar amptelik welkom teed het ek haar genoem vandag saam met my hier op die bank te kuier. Baie welkom Minky. Dankie Hannes, is al omtrent een intro, baie dankie. Ek sê vir jou, maar ek moet daarom sommer reguit aan die begin vir die mense sê, sy is nog mooier in levende lywe as wat sy op die camera is of op tydskrif. Dis rarig. Baie dankie, ek kan nie krediet daarvoor vat nie, maar baie dankie. En ek wil jou nie ongemakkelijk maak, maar ek wonder altyd met mense wat nou so mooi is. Is daar iets aan jou wat jy ook nie van hou nie? Of kyk mys in die spiel en jy denk, ja. Verseker, ek moes ook hierdie December in die bikini op die strand klim en ek denk rarig nie, my life is perfect nie. En ek sê dit nie om snaaks te wees en ek weet als mense wat gaan sê, ach, maar jy is maar en, maar ek is ook die getuin en ek beloof jou, ek is ook onzeker oor my life per ty keer. En Kwela praat is oor alles, waar oor bijvoorbeeld? My maag. Ek het 2 babas gehad. Ja. En jy lyk nie so na die 2 babas. Ek het net baie mooi gestileer vandag. Ek wil het bykie terugvat, jou kinderjare. As klein dochter, het jy bijvoorbeeld vir baba-competities ingeskryf? Ek en my ma was een van die semifinaliste van die ma-dochter-competitie in die huisgenoot destijds. En ons het dit nie tot het in die finaal gemaakt nie, want ek was een baie skaam dochterkie. So, my ma sê die dag toe, ons gegaan het vir die onderhoude, en het al die ander dochterkie so lekker gestels, en ek het net die hele tyd achter haar rok weggekruip. So, ek denk nie ek het baba-competitie, maar ek was nog altyd mal oor die skoonheidsindustrie. Kijk, my grootste droom was mos om mee vir Suid-Afrika te wees. Is dit? Dit was my grootste droom. Toe Rolien Strauss gekroon word as mejuffrou wêreld, het ek snot en trane gehuil. Ek het gedink as ek. Ek het my so ingeleef, en daar sit ek op die vloer in Londen, met my babiekies hier om my, en ek leef my in die sprookje in, so dit was absoluut my droom. En op school het jy in sport deelgeneem, was jy een gewone kind, want ek kan dit ook daarom, ek gaan ook nou in die moeilikheid kom, maar daar is een vrou wat regtig my nog mooier is as jy. En dis Karin, jou ma. Yes, sy het baie mooi, maar ek ken nou vir Herman, haar pa ook. En hoe was hulle as ouers gewees? Het jy normale kinderlewe gehad? Ek weet ek is plat op die aarde mens en wat jy sien is wat jy krijg. En dit is omdat my male my so groot gemaakt het. Dit is die huis wat ek in groot geword het. Hoe hulle my hanteer het as kind. En ek denk omdat ek net normaal kon groot word, normaal school gegaan, my ouma het op Vareinsdorp geblei, my ander ouma in Parow, dis waar ek my kersfeeste spandeer het, en in Durbanville groot geword. Durbanville, ja, later jare. Ja. En ons het baie rondgetrek, want my pa het vir die government gewerk, hy werk nog steeds vir die departement, maar die regering, ja. En sport, het jy sport gedoen? Ek het een bykie sport gedoen, ek was nie baie sportief nie, maar ek het baie deel geneem. So ek het netbal gespeel en ek het bykie landloop gedoen, glad nie atletiek nie, ek is nie atleet nie, maar ek het gehou van die deelname en ja. En toe gebeur die modelwerk, was jy by ouderdom 16 gewees? Ja, maar ek wou nog altyd het baie graag doen. Het is my so lekker, want baie modelle sê altyd, ach weet, dat het nou sommer gebeur, ek het het nie, het jy wou jy dit doen? Ek het ongelukkig nie so'n nice story nie. Ek is nie gediscover nie. Ek hou van jou story. Ek het gegaan en gesê, hier is ek. Ek wil graag een model wees, want ek is eindelijk mos heeltemaal te kort om model te wees. En ja, so toe die model loop aan. En jy was, die eerste ene was het vir Guess? Ja, ek was ongelooflik gelukkig. Daar die dag het ek gedink, nou het ek het gemaakt. Ek het een Guess-contract gekry toe ek 17 was, is in my matriekjaar gewees. Toe ek gedink, nou het ek het gemaakt, ek is nou rijk, ek hoef nou niks anders doen nie, af my, want ek gaan Amerika toe trek. En toe besef ek dat ek gaan heeltemaal te veel verlang. En ek het net my skoolloopbaan klaargemaak, want dit het my maal gesê, dit is die vereiste, die minste, die jy moet het klaarmaak. En ja, so ek het school klaargemaak en toe ek daar klaar is, soos ek Milan toe vir modelwerk, maar ook net vir 3 maande. Toe gaan reis jy en dat ook dit was... Toe gaan reis ek een biekie, maar ek denk, ek het nie myself oorgegee aan dit nie, want ek wou net nog by die huis wees en by my male en... Maar jy was FHM's die sexieste vrou. Ek was al. Hoe voel dit? Dat is baie van het. Hoe voel dit? Dit is een groot eer, dit is baie lekker. Ja, weet jy, dit was in swemklere. Ja, dis voordat ek my kinders gehad het, toe ek nog confident was. Maar jy het op een meer ernstige ding, dit was altyd net met swemklere. Ek wil ander goed ook, jy het nie ander...
modelwerk ook. Nee, want weet je wat? Ek is regtig, ek is te klein en te maar. En ek beloof jou, dit is nie omdat ek wil nie, dit is hoe ek gebou is. So ek pas nie lekker in die klere in nie. Al wat my gepas het was die onderklere, no jokes. Regtig. So dit is hoekom ek dink dit ook nog maar so gewild was. Het jy, bijvoorbeeld in matriek gedink, jy sal iets anders wil doen? Nee. Ek het nooit gedink ek wil iets anders doen nie. Ek is so bly dat ek 'n lewe kon maak van modelwerk, want ek het nooit gedink, ek weet nie, tot vandag toe weet ek nie, kom ons dink, waar ek nou vandag is met boer soek 'n vrou en met die TV-werk, wat gaan swatte mense vir dit? Nie drama nie. Ek weet nie, ek bedoel, ek wil nog steeds kinders inspireer en gesê, jy moet gaan swat, want het is, ja. Jy moet gaan swat, en ek sal vir my kinders ook sê, want ek dink ek moes regtig gaan swat het, want dan kon ek al my eie kontrakte opgestel het. Nee, jy praat het veel, jy is so allemaal klaar gepraat. En op een meer ernstig noot, Minkie, jy was ook nie altijd so gelukkig wat die liefde aan betref nie. Ek bedoel, daar was Graham Smith, jy was met Constant getrouwd, maar nou het jy die man van jou droom in die afgelopen klomp jaar, Ernst Joubert. Wat is het wat een mens moet Ernst bevoed? Hoe weet een mens is hier recht in? Ek denk, ek was ook ouder toe ek met Ernst begin uitgaan het. Ek het net van die begin af geweet, hy is hier recht in, want hy het soveel leiers eigenskappe en hy het backbone en hy is een loyale ou en hy is obviously so mooi vir my en sexy en lekker. Maar ek weet nie, dit is die instinct wat jy het, wat net vir jou sê, dit gaan net werk. Ja. En my pa sal ook altyd vir my sê, sissie, jy weet nie of het gaan werk, of het gaan, dit is net genade. So ek dink daar is baie genade, daar is baie genade betrokken en ons is baie van dit nodig. Maar ek het 'n lekker gevoel in my hart oor hom. Dis wonderlik. Dit is die pa van my kinders. Ek hoop hy kyk nou hier. Nou ja, sissie, ek gaan jou ook nou sissie doen, nie meer pa en sissie. My pa, my ma, my boetie, allemaal. Nou sissie, sê vir my die twee, jy het ook twee kinders. Dit het ma wees jou verander, dis Elise en Catherine. Dit het ek dink, dis onvermydelik dat ma wees jou verander. Ek het in my lewe nog nooit, my man is vir my lekker, maar besides my man is hierdie kinders vir my net onsettend lekker. Dit is die moeilikste ding wat ek nog gedoen het. Dit is ongelooflik uitdagend en dit daag my elke dag uit tot nuwe hoogtes, wil dit vir my sê. Hulle maak my kwaad en hulle frustreer my, maar met die ander kant van die weegskaal is hulle net die lekkerste ding wat ek in my hele lewe gedoen het. Ja, en jy het ook vroeger vir my gesê, dit is die heel belangrikste ding, vir alle maas, denk ek, is dit die heel belangrikste ding, is wonderlik die werk en die dinge, maar dit bly jou prioriteit. Hulle is my prioriteit, absoluut, hulle bly my nommer 1. En toe verlang in 6 jaar in Londen gewees, en ek weet het was vir jou lekker, maar jy het ook huis toe verlang. Verskrikkelijk. Maar ek dink het was vir my so lekker, omdat ek geweet het, ek kom altyd huis toe. Ek het geweet, hierdie wacht vir my, nie hierdie, ek het weet Suid-Afrika wacht vir my, en ek was so bevoorreg dat ek net letterlik kon terugkom en werk gekry het. Ja, en jy is nou terug hier by ons, boer soek 'n vrou, kyk, allemaal praat oor hoe oulik en hoe goed Minkie is. Maar ek weet die mense wat nogal skrikkerig wees, die boere op jou gaan verlief raak. Maar dit is my so belaglik. Nee, nie vir my nie. Maar ek is klaar gevat. Ja, maar nog steeds dit sê niks. Ja, maar dan help het nie, dan dit is ons nou belaglik, dan mors hulle ons nou hulle tyd. Het jou niks geweet, jy nooit so gevoel gehad nie. O, boer, is jy crazy? Die enigste manier hoe ek ooit in my leven op een plaas gaan bly en hoe ek een boer vir gaan wees, is as my man begin. Nee, maar ek sê nie van jou kant af, ek sê van hulle kant. O, nee, nee. Ek is in elk geval eindelijk spandeer ek so min tyd saam met die boere. Ja. Wat is die lekkerste? Die reis was my baie lekker, om by al die klein Willemore is my fantastisch gewees. En ek het op plekke gekom soos Newcastle, of net buiten Newcastle, en Victoria West, en Beaufort West, is klein dorpies, wat ek nooit anders heen gaan gaan nie. So dit was my wonderlijke avontuur. En ek, baie mense weet het nou al, maar ek dink ek is die blyste dat jy nou die Kwela span aan sê, want nou is ek nie meer die mooiste nie. Ek dink nog weet jy die mooiste aan is. Nee, ek hoop die mense weet, ek spot nou. Ek het ergens een voorkeur gevlei dat jy nogal gereeld Kwela gekyk het en een aanhanger is van Kwela. Natuurlijk, ek is mal oor die program. Ek is al jare een aanhanger en ek was net so opgewonde toe ek gesien het dat jy gaan oorneem by Koen en jy doen net so fantastische werk en is rarig vir my een voorreg om deel te wees van so gedigte span en met Therese en andere en allemaal wat. Waarna sien jy die meeste uit? Wat so type story sal jy wou doen? Allemaal vraag dit vir my en ek sal vir jou moet jok as ek sê, ek dink
as ek nou eers 'n rukkie in die ding is weer, sal ek vir jou kan sê, maar ek het al klaar 'n ongelooflike insetsel gedoen met 'n fantastiese klein pianis wat jy volgende week gaan sien en dit was regtig vir my net so lekker omdat ek nou self kinders het, love ek ook om met kinders te werk. So ek is so effens jaloers op jou. Jy's beeldskoon, jy's oulik, jy's talentvol, jy het alles. Jy gaan maak dat ek nou begin huil. Nee, jy kan baie welkom en is heerlik om jou in die Kwela span, by die Kwela span te verwelkom. Ek hoop niks te leer nie. Jy sal nie.